Nou Pieter, agter my is die 315 SL en agter jou is die 310L. Wat is die groot verskil tussen hierdie twee masjiene? Gerrit, so as ons kyk na die konstruksie en die landboubedryf, het ons die 315 doeltreffend meer in die konstruksie waar ons 69 kW masjien hardloop met 5 vorentoe en 1 treerad met 'n side shift agter laaigraaf. En as ons oorskuif na die 310, het ons 'n 64 perrekrag, 4 vorentoe rad, 1 treerad center pivot masjien van die backhoe wat doeltreffend is meer in die landboubedryf, maar kan al twee dienstellig. Konstruksie, landbou, al twee werk ewe hard. Nou wanneer ons kyk na die 315 of dan die 310 dan wat hier agter jou staan, is daar 'n wesentlike verskil tussen die twee se kajuite? Yes, Gerard. So op die 315 het ons 'n sleutellose aanskakeling en bedrywing van daarof en op die 310 het ons wel nog die sleutel, maar albei kan jy te ligversorging en die gemak om jou die hele dag daai werkstoestande te kan laat hanteer. Nou is daar 'n verskil in engine grootte as ons kyk na sy radskakeling of sy transmissie. Hoe werk dit? Ja, so as ons kyk na die 315 SL, hardloop ons 69 kW masjien en ons het 5 vorentoe en 1 treerad en as ons die oorgang na die 310 het ons 64 kW een met 4 vorentoe en 1 treerad. As ons kyk na die ander vergelykings wat die konstruksie baie in die agterste side shift kan hanteer of bewerkstellig in die nouer areas die 315 die oplossing daar. As ons kyk na die landboubedryf het ons 'n wyeer masjien nodig wat vas staan op die grond en dan het ons 'n center pivot backhoe wat ons gebruik daarso spesifiek vir die landbou toediening. Ek het gesien daai sideshift waarvan jy praat, hy kan bietjie wissel nê, so dit werk vir hellings en daai tipe goedes wat ons op plase kry. Dis korrek, ja. So as ons kyk na die center pivot het ons 'n wyeer staanpunt. Hy's lekker vas en ons kan dan op wyeer areas vastrap en is baie toepasbaar waar jy groot areas het om jou arm te beweeg en te bewerk waar jy dan groot werking op die grond kan toepas. Nou, as ek kyk na die 310 dan sien ek hy't bietjie 'n breër staanvlak agter as wat die 315 het. So hy's kennelik beter geskik vir landbou toepassings. Tipiese plaas, waarvoor sal ek die 310L aanwend? Dis korrek geraad. So omdat ons daai opsie het van die breër staanvlak, kan ons groter areas bewerkstellig spesifiek in die landboubedryf en dan het ons nie die voorlaaier en die agterlaaier wat ons dan albei kan gebruik. Is dit nou om grond te skuif, voer te laai en dan moet ons gou afgaan en pypkanale lê. 310 is perfek geskik vir al die doeleindes op die plaas. Fantasties Pieter, baie dankie. Baie dankie Gerard.